Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand, waar jy ook al ingeskakel is, en hierdie is Straatwys. Ja, en hier staan ons aan die einde van 2025, in die laaste paar ure daarvan. En voor ons lê 2026, wat soos 'n oop pad is, wat nog onbetree is en totaal onbekend is vir almal van ons. En soos altyd op hierdie oomblik, op hierdie tye, dan kyk ons aan die een kant terug, ons tel die oorwinnings en die verliese, ons onthou die suksesse, maar ons dink ook aan daardie mislukkings van 2025. Ons dink aan waar ons gegroei het en waar ons vasgeval geraak het, waar ons lief gehad het en waar ons liefde verlore gegaan het, aan geleenthede wat ons aangegryp het en die wat ons laat verbygaan het. Ons dink aan die mense wat ons bygekry het en die mense wat ons lewens gevul het, maar ook daardie mense wat nie meer by ons en saam met ons is op watter manier ook al nie. En daar is dankbaarheid, maar daar is ook skuldgevoelens. Momente waar ons weet ons het reg gedoen en oomblikke wat ek oor skaam is, waar ek mense seer gemaak het. Ons onthou dat daar sekere tye was wanneer ek gesonder geleef het, goeie keuses gemaak het rondom wat ek eet en 'n oefenprogram, en tog weer daar waar ek teruggeval het in ou gewoontes. En tog ten spyte van alles, wens ons mekaar op 'n aand soos hierdie vanaand 'n goeie jaar toe van voorspoed, gesondheid, seën, vrede en geluk. Maar onder daardie wense lê iets anders ook. Daar lê ook 'n spanning. Aan die een kant die vrees vir die onbekende, ook die vrees dat ons dieselfde foute oor en oor gaan maak, dat ons in dieselfde habits gaan wees en volgende jaar teen hierdie tyd presies op dieselfde plek gaan wees. Maar aan die ander kant is daar ook die opwinding van 'n nuwe begin, daardie hoop dat dinge gaan verander, dat ons weer kan begin, vars, skoon en beter. Maar hier is die eerlike waarheid, ons begin nie van vooraf nie. Jy vat jouself saam, jy vat jou stories saam, jou wonde, jou gewoontes, jou persoonlikheid en natuurlik ook jou trauma. En dalk is dit nie iets wat jou moet terughou nie, dalk is dit nie bagasie nie, maar maak dit dalk vir jou 'n wipplank, 'n nuwe begin, 'n beginpunt. Nie om hierdie jaar in te gaan met die idee van 'n nuwe jaar nie, maar van 'n anderse jaar. En in hierdie andersheid het ek 'n besluit geneem en dalk help dit jou ook. Nie 'n lys van voornemens nie, nie 'n to-do lys van wat ek alles gaan doen nie, maar 'n ander vraag is, hoe gaan ek wees in hierdie jaar? My ingesteldheid. En daar's 'n ou wysheid wat ek baie keer aanhaal wat sê, you attract more flies with honey than with vinegar. En dit gaan my lewenshouding wees hierdie jaar. En die Bybel sê dit ook so in Romeine 12 vers 21 en sê, moenie deur die kwaad oorwin word nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. En Galasiërs 6 vers 7 herinner ons om te sê, wat die mens saai, sal hy maai. So in hierdie jaar kies ek om in alles die soet te saai. In my woorde, in my gedagtes, in my reaksies, in my keuses en in my grense en my blootstelling. Ek gaan net begin by hoe ek oor myself dink, hoe ek met myself praat en hoe ek vir myself sorg. Ek gaan dit deurtrek nou hoe ek met ander mense is, hoe ek oor hulle dink, oor hulle praat en hoe ek hulle hanteer. Ek gaan dit ook toepas in wat ek toelaat in my lewe en die grense wat ek stel. En elke keer wanneer iets suur voel, suur klink of suur is, gaan ek dit eenvoudig van my laat afrol. Nie alles verdien toegang tot my hart nie. Hoekom moet ek alles toelaat en vir al die suur? Nou dit mag vir jou klink na 'n good vibes only tipe hippie idee, 'n kop in die sand denke, maar dit is nie. Ek weet alles gaan nie elke dag maanskyn en rose wees nie. God het ons tog gesonde verstand gegee, nie ontkenning nie. Maar hierdie houding van my het 'n rede. Want ek het lank in my lewe gesien dat en het ek in suur geleef en suur deel van my lewe gemaak. En as ek eerlik is, dit het nie vir my gewerk nie. Dit het ook nie die realiteit beter gemaak of my probleme opgelos nie. Hoe meer energie ek daaraan spandeer het, hoe suurder en onsmaakliker het my lewe geword en is ek ingesuig in dit in. Ek het dit realisme genoem, maar dit het net meer suur aangetrek tot ek gevoel het ek verdrink daarin. So ek ontken nie dat daar nie suur in die lewe is nie. Ek kies net om die soet te soek in alles en aan te trek na my toe. En die moderne wysheid sê, you don't attract what you want, you attract what you are. En daarom maak ek nou hier 'n bewuste keuse. Ek weet daar wag 'n reuse uitdagings vir my. Ek weet daardie berge is groot vir my, maar ek gaan dit vat vir wat dit is en steeds in elke oomblik die soet soek.
dit waarvoor ek dankbaar kan wees, dit wat my siel dien en dit wat my laat leef. En hierdie jaar laat ek my nie insig deur politiek en klagtes en potholes of wat ook al my vrede kan steel nie. Ek gaan nie skuldgevoelens en spyt toelaat om my vas te pen nie. Ek gaan nie ander se houdings of menings of projeksies toelaat om my vrede van my te ontneem nie. Spreuke 4 vers 23 sê, bewaak jou hart bo alles wat bewaar moet word, want daaruit vloei die lewe. En hierdie jaar wil ek leef. Ek wil uit my maag uitlag, ek wil tot oorlopends toe lief hê, ek wil weer daardie koningskind in my ontdek, daardie vuur, daardie vreugde van 'n lewe wat God bedoel het, nie 'n lewe waar ek soos 'n suurknol oor die slagveld rond murmureer nie. Jesus sê mos, die koninkryk van God is binne in julle. So dalk is hierdie nie die jaar wat ek wag vir dinge om te gebeur nie, maar die jaar waarin ek besluit hoe ek gaan wees en wie ek gaan wees, en sodoende kan ek in beheer wees van wat gebeur rondom my. En ek weet, as ek die soet bedink, die soet kies, en die soet saai, die genade, die dankbaarheid en die teenwoordigheid en die hoop, dan sal die oes anders lyk. Dalk selfs meer as wat ek nou kan droom. En dit gaan mooi wees, dit gaan gesond wees, en dit gaan eg wees. Dit gaan vrugte dra, soet vrugte. En as ek dit kan leef, kan deel en kan uitstort in ander se lewens, dan is dit dalk nie net 'n voorspoedige nuwe jaar nie, maar 'n voorspoedige ander se jaar. So my wens vir jou is, mag jou heuning meer wees as jou asyn, mag jou ingesteldheid jou toekoms oopmaak, en mag jy hierdie jaar aantrek, beleef en deel wat werklik by jou siel pas. En mag dit so soet wees, dat jou wange saamtrek van geluk. So tot ons weer saam stap, mooi loop.